Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, ek is actually so in Vollards, by Weiland, hier saam met De Wet, en dan ons kyk een bykie na die Van Breda spuite, specifiek een wat hulle hier so het vir die pekanete en die goeder, so kom ons hoor een bykie. De Wet, hoe lyk dit? Goed hier, André. Nee, wat rustig. Sê vir my, ja, ons het nou so vinnig hier so wat ons hierdie oukie deurtrek, sonbak lekker hier so. Sê vir my Van Breda spruiers, ek weet, jy is nou al een rukkie bezig met een klomp goed in Vollards, jy is nou een van die mense wat hier so, soos wat ek is, hoe kon sê, born and bred in die hele lot, en jy het hoofsaaklik meer balers en hierdie type van goeders gedoen. Nou, wat het jy nou laat besluit om Van Breda spruiers by jou, kom ons sê, inventory by te sit? Ons het so 7 jaar terug begin met die pekanet bedrijf. Het was maar op die storm uitvloeisel net na die groot reens ons gehad het hier rondom 2010. Ons het so vir 3 maanden omtrent nie werk gehad nie. En toe het ons begin kyk na verskaffers by die pekanet bedrijf. Ons het maar trial and error gehad in die begin. Daar is geweldig baie toerusting wat beskikbaar is. Nie alles werk op Vollards nie en die spuit is maar een van die uitvloeisels daarvan. Die ou wat vir ons die spuit in mekaar gesit het is nou alle jaar in die spuitpomp bedrijf. Sy naam is Michael van Wyk. Hy het maar aanvankelijk het hy maar Van Breda Agri was maar een van ons verskaffers op die stadium. Maar het nie een geskikte bootspuit gehad nie. So op die stadium het ons uit na die Italiaanse spuite maar bemark in die area. Van die spuite het baie mooi gewerk, ander het nie gewerk nie. En ons was amper maar op soek na nog een wow factor by die boordspuite. Michael het toe in die achtergrond het hy maar oor see gegaan en gaan kyk wat beskikbaar was. Op een stadium het maar hy maar redelik gedoen en dan het hy maar gaan kyk na die rest van die wereld, waar kon hy wat kry. Die probleem met boordspuite is maar altyd die skeepsvraag is maar baie duur, omdat jy basis het om lichtballonne invoer. Ja, is waar, tenminste gaan hy skipie sinkie. Gelukkig jylle gaan boe bly. So hy het maar gaan kyk wat beskikbaar is. Die rest van die wereld, daar is maar min fabrieke wat kan sê, ons bou die hele eindartikel 100%. Dis bestaan maar uit komponente uit. Nou, op daai, sê gij vir my komponente, wat is die belangrikste ding as jy nou gaan kyk na 'n boordspuit eerstens? Ek sê die hardloop van 'n spuit is jou waier, want dis waar alles gebeur. Dis is jou eenkamer. Ja. Die verskil op die spuit, die spesifieke waier word gebouw deur Finney in Italië. Nou, Finney in Italië is volgens my van die wereldleiers in spuitpomp of in waier technologie. Die Italianer wat die spuit ontwerpe doen het in samenwerking met een van die universiteit in Bologna. En hulle het so bykie, ek dink die ding uit die ander hoek uit benader. Die normale waierspuit sit jy maar met een plat waierlem. Nou, hierdie stikkie wat ons hierby staan is een stikkie wetenskap op sy eie. En ek sien, hierdie goeders is heeltemal gekurf, dis nie jou gewone fan wat jou nou koud waai in die somer. Heeltemal. Jou gewone waaier sit jy met een probleem, hulle gebruik om basis as een lichtverplaser. Dan word ek suig licht in van die buitenkant af in, en ek wil het kom vastdruk tegen een koun achter, want die licht moet uitforceer word buitenkant toe. En dis nou reeds waar die hele concept uniek raak. As jy bijvoorbeeld hierdie lem vergelyk op die waaier, sy snu is gekurf, en ons te snuivlak in die boekant. Die skerpkant is basis die snuivlak wat jou wind snu. En as jy mooi gaan kyk, hierdie vorm van die lem loop nie in reguit lyn. Ja nie, ek sien, hy is heeltemal gekurf. As jy nou so gaan kyk, sê maar ons het vir die hele dag gaan spuit, gaan jy op een plat waar iets snaak sien op die punt van jou lem. Op jou snuivlak gaan jy baie smal, soos een lyn kry, waar jy fysisk contact maak met die lig en met jou spuitstof, en dit word dan inforceer dier jou koun. Hierso gaan jy sien, jou feitlik 80% van jou lem skep wind. En dis waar die concept heel uniek is op die oomblik. As ons so gaan kyk, en ek trek vir hulle gerief, die fan het mekaar uit. Hierdie hele hapgedeelte in die binnenkant, verskil van die rest van die ander ontwerpe af. Ons sit met een ring, wat in die binnenkant friction material reg rondom hom het. Dan is ons in die binnenkant met 3 counterweights, wat met springs in mekaar verbind is. Die voordeel van dit is, hy skop baie vinniger uit deur centrifugale krag, en dis wat jou hele fan engage van jou drijflijn af. Die meeste ander spuitvervaardigers gebruik rubber, wat soos saagtand aan die binnenkant het, en met momentum skop hy ook uit. Maar met die ontwerp het ons gevind, ons kry meer krag op die fan uitgesit.
Dis hoekom ons 'n groter lem kan gebruik en 'n baie aggressiewer lem. Die hele ontwerp van die wire lem, die manier hoe hy gekurf is. As jy mooi sal kyk, net vinnig op daai ons nou terugkom daai so wat jy vir my wil sê is ek gaan met hierdie ontwerp waarschijnlijk met een kleiner trekker kan doen, meer licht verplaas as wat ek met een soortgelijke een met van die competitie kan doen. Dit, ek wil dit anders omdraai. Ons gaan met die selle, ek hoop ons verstaan mekaar reg, met die selle kilowatt gaan ek meer wind verplaas. Yes, want ek is meer effectief in dit wat ek doen. Die groot verskil met hierdie ene, as jy kyk hierdie kurf van die lem aan die onderkant, daai wind word gesny en hy forceer alles na daai kant toe en dit word uitforceer na die kante toe. En dis hoekom hy die kurf het. Hy is ontwerp om lig langs die kant uit te gooi, nie net te verplaas nie. Oh, ok, ek is met jou. So hy verplaas my, hy is ontwerp om uit te gooi langs die kant. En dit is basis daar so waar hy dan aan die voorkant. Dis reg. Hulle daar uithardloop en sê vir my, want ek sê nou daai, ek gaan hulle nou maar turning wines noem, vir lekker wat beter. Correcting wines. Correcting wines, ok. Dis reg. Uitstekend. So, wat is hulle dan, seker maar wat die naam sê, hulle correct die lichtflip? Ja, jou probleem is, as ons het glad nie op het nie, en jy sit met wind bijvoorbeeld van achteraf, gaan het jou hele sproeipatroon affecteer. Op enige waaierspuit het jy met cavitation op die een kant, jy gaan altyd meer effectief wees op die een kant as op die ander kant, en die correcting wine spreek reeds dit aan. So ons sit met twee feitlik uniforme sproeipatroon aan weerskante van die spuit, links en rechts. Dan kom ons groot deel van ons wind, ons grootste volume wind op een boordspuit word op die onderste helfte van die waaier ingetrek. Dis ook om ons ook hierdie blarebak by het. Julle sal sien ons het om gekurf na boe, want ons het begin sien, omdat ons so geweldig baie wind verplaas het, het ons begin een spiral kry op die grond en die lig van die stof van die blare word opgesuig. En die engel waarop ons om nou werk, gaan hy baie min van het insuig. As jy nou gaan kyk in die onderkant, jy het een 45 grade plaat, of een feitelike 45 grade engel, alles is toe in die onderkant, hier is niks wat oop is nie. Op baie van die boordspuit is snel het gaat in die onderkant. Nou, groot deel van die lig wat jy nou reeds by mekaar maak, word onderuit gegooi. En dit is baie oneffectief. So wat ons nou hier doen, op hierdie angle word die wind inforceer, dit is nou mooi kijk, sies na onder is een gat. Dit word versprei na ons derde poort toe. Nou, daar is ons die gat. Dit is hy. Ek ren hier daar, so wat sies, is daar is ons hy, ja. Hierdie specifieke spuit het drie poorte. Maar weer eens, dis nie te spuit is a spuit is a spuit nie. Die concept het hulle het verskil bykie. Die hele fan ontwerp, daar is 90% van die boordspuit wat beskikbaar is, het hoë volume en hoë lichtspoed. Het ons hoë volume met a laar windspoed. Die voordeel van dit is, as jou druppelkie te vinnig contact maak met jou blaar, en jou windspoed is te hoog, dan word hy afforceer van die blaar af. Ons noem het snuiling. Dan word die druppelkie gaan nergens, hy is by die blaar, by die teiken gebouw. Kijk, is met die snuiling, so die druppelkie loop letterlijk by die blaar af. Dis reg. Dis hoekom ons baie afloop dan ook kry. Die voordeel van die baie agressieve oscillatie wat die fan vir ons gee is, ons kry baie mooie blaarbedekking weerskante van die blaar. Teenoor bijvoorbeeld die ander spuit wat bijvoorbeeld minder sal oscilleer. Sodra ons kom met hoë volume, hoë lichtspoed. Die blaar hang vas, oscilleer, nou gooi jy weer groot woorde hier, so wat is oscilleer? Oscilleer is die agitation van die lig. Ja. Ons veroorzaak vortexe. Ok. Met die waar wat jy uitkom. En dit veroorzaak, as jy bijvoorbeeld baie hoë lichtvolume het, baie hoë lichtspoed, en ons kom by een peeknetboom voorbij, wat baie blare op het, gaan jy eenvoudig die blare vat, en gaan allemaal tegen mekaar vastdruk. Dan krijg jy die penetratie binnen in die canopy in nie. Niks nie. En dis ons probleem met boordspuit in die algemeen. Die verskil is met die concept, as hy sal voorbij beweeg, en jy sal het hopelijk op die videoclips kan sien, laat hy soort van blaai dier die boom. Ons alles word geroer, en dis ook om jy weerskande van die blare goeie blaarbedekking kry. So hy is uit en uit ontwerp om binnen die canopy in te kom by die boom. Dat maak rarig baie sin. Ek weet wat dit is, een van die redes hoekom ek hoofsakelik nog steeds met aan spuit te spuit is. Dis reg. Vir dit. Die manier hoe ons die spuit opstel is anders as die norm. Baie van die demonstraties ons bygewoon het al, vraag myself een vraag af. Dis my eintlik die kruks van waar alles gaan met 'n boordspuit.
Ek wil die maximum hoeveelheid chemikalie wat in my tank is, wil ek graag op my teiken hê wat my boom is. So hierdie res van die goed, druppeltjies bijvoorbeeld loodreg op gaan boonte wat nêrens heen gaan nie, of wat jou boom heeltemal verby gaan, dien vir my geen doel nie. Dis hoekom ek wil bitter graag hê, as ek die spuit opgestel en ek doen 'n bespuiting, dan moet ek 'n gerigte bespuiting doen. Dis hoekom ons dan ook hierdie twee windflappe opgesit, bo en onder. Ja. Daai wind wat altyd loodreg uitgegaan het, gebruik ek nou reeds, waar my probleem is, dis die top van my boom. Want die hardloop dan nou reg uit daar na die, ek curve right. Om. Ons curve na die angle toe. Dan is hier boop het ons opgesit adjustable cannons, ja. Wat ons die angle kan stel van die sproeipatroon. En dan kan ek dan maar gaan speel daar met watte grootte, hoeveel water wil bijvoorbeeld wil ek opvat boon toe. Dan het ons twee manifolds op die spuit op. As jy kyk van boaf, het ek 1, 2, 3, 4 kanonne op. Die rest het ek allemaal liginducties gaan opsit. Ek gebruik die air inductions om basis vir my een bommiekie te bou van druppels. Vir die van julle wat die liginductie nozzles nie ken nie. Op een gewone balkspuit het ons een probleem met drift 500 mm van jou teiken af. Nou hoe ek het myself uitredeneer op een boere manier wat makkelijk verstaanbaar is. As ek een probleem het met drift op een balkspuit, 500 van my teiken af, wat gebeur op 10 op 12 meter van my teiken af? Dis ook ons die liginductie nozzles gebruik. Die verskil by hom, as ons voor die gewone nozzelkie so vat, en die keer op die achterkant, ons kom dier die hydraulika en ons forceer die klomp water dier die nozzelse orifice, en as gevolg van dit breek ons hom op in verskillende droplet sizes om het so uit te druk. Die probleem is met hom, hoe druk ons gee, hoe fijn raak ons droplet, en ons nevel raak, nevelverliese raak baie baie groot as gevolg van dit. Om het in perspektief te kry, gewone nozzle teenoor die liginductie, sal ek sê, waar jou liginductie bijvoorbeeld 100 druppels maak, gaan die ander miskien 1000 druppelkies maak. Die verskil is die 10 druppelkies wat hy by mekaar hou. Saam met die water forceer ons 'n klompie lig deur uit, ligkanaaltjies langs die kant. En deur die venturi forceer ons 'n klomp lig binne in die sproeipatroon in. Nou breek ons die oppervlakspanning by buitenkant van die droplet. Maar nou sit ons met 'n baie lekker voordeel. Ons het nou ewe skielik het ons as 'n bommetjie, want ons het meer gewig op hom. Nou momentum en spoed is net 'n goeie ding op 'n bootspuit, want nou kan ek die druppel slingshot tot waar ek hom wil hê. Daar maak hy kontak en hy spat die blaar nat. So jy, dit gaan 'n simpel klink hier. Jy waai hom nie noodwendig tot daar wil jy hom wil hê nie, alhoewel jy die lig en die goeders gebruik, maar omdat jy, dis 'n kombinasie van die manier wat die spuit die lig verplaas, as ek het nou reg verstaan, saam met die manier wat jy die water, die droplet, die bommetjies bou, as ek het so kan sê, wat om dan nou by die boom uitkry en om basis ordentlik versprei. Dis reg, dis 'n paar goed wat by mekaar kom, wat vir ons 'n goeie eindproduk gee. Bezig om my fysika heeltemal op te skerp, nou hier so mee, ek moet nou belang terugdelf om hierdie goeders uit te figure. Die ander ding dan van die spuit, die windflap is heeltemal verstelbaar, ons kan op en af, bo en onder waar jy ook al nodig het. Daar is maar een foefie in die veld rondom hoë en lae volume ding. Daar is 'n ongeskrewe reël iewers langs die pad neergelê van 1000 liter water per hektaar. Ons werk redelik nou saam met TJ se manne en ons het al 'n klompie toetse gedoen rondom dit. En ons in die eerste dag gaan ons die spuitevalueringsprogram doen saam met SAPA. Wat maar gaan daaroor, dis 'n syfer wat iewers begin is, maar niemand weet waarvan afkom dit nie. Ons self het 'n klompie proewe gaan doen en ons te sien op laar volumes kan ons nog steeds 'n baie goeie blaarbedekking kry. Die verskil is net, ek dink ons moet gaan kyk uit en uit daarna hoe ons spuit opgestel word vir die bespuiting wat jy gaan doen. Want ook werk met dit, sê maar ek kom net na die winter en ek het 'n kaal boom. Is dit regtig sinloos om hierdie spuit se wind volop te gaan draai en 1000 liter water op die boom te spuit, want jy gaan 99% van dit mis. Ja, en ek meen in termen van as jy net gaan kyk na jou ouderdom pekanet bome, kom ons sê volgroeide pekanet, ek kan sien hoe kom jy 1000 liter hektaar op hom moet gooi, maar as ons kom na jaar 6 toe, rarig, dis totaal in hulle overkill. Ek meen daar is reed partij ons, dat moet nou lyk om het te vergelyk met brandewijn, maar partij ons kan een dop vat en ander ons kan een bottel drink, ek meen, dit hang maar van jou grootte af, denk ek. Dit is een van die goed, maar die wet, wees my gauw vinnig hier so, as hier nog iets anders wat jy mee wil. Ok, wat ons normaal werd, en ons stel vir twee opstellings vir die spuit rondom volume. Ek sal sê, hoor volume, ons op die stand doen rondom 800 liter en dan 500 liter.
verskil is, as jy net na die winter begin, kan jy die 500 liter gebruik, kan jy wind bietjie minder maak, en jy bly in die zone van die boom. Soos die seisoen vorder, gaan ons oor na hoër volume toe, dan begin ons kyk in die liginduksies, ons maak die wind meer. Windverstellings het ons een high-low radkas op die spuit, ons het een onderhoudsvrye radkas op hom, die ouwe spuit het allemaal een cast iron radkas gehad, nou cast iron teen aluminium, daar is een paar goed wat ek nie geweet en wat ek nou maar geleer het met die tyd. Die specifieke radkas, as jy sit met een gewone radkas van, met cast iron, die radkas bou druk op en die waterdruk condenseer binnen hom in. En dis hoekom die berings gaan op, het gaan maar oor die water binnen die olie. Met die aluminium radkas, die soos wat hy warm raak, aluminium is mos baie poreus. Ja. So die vog ontsnap alles. En dis hoekom die radkas in onderhoudsvry is. Ons het op die stadium so 3 jaar wat ons met die spuit te werk, ons het nog nie een van ons radkas te oop gehad nie. Hy is onderhoudsvry, jy, solang hy nie oorlik, dis ook sekere doel specifiek, hoekom hulle omgekies het vir hierdie... Heeltemal reg. Vir hierdie ding. Nou, en op die radkas gedeelte, ek dink kom ons begin daar by die aandrywing, ek wil net so bietjie gauw kyk. Ons kan voor. Wat is die, hoe werk sy aandrywing dan, en die pomp en al die type van dinge? Ek op die stadium wat ons maar doen, ons het gewoon een drijflijn van vooraf. Yes, gewoon een PTO wat inkom. Vir ons wat kort draai, gebruik ons die wide angle CV. Die specifieke boodspuit is nou by mekaar gesit vir een oopstasie trekker. Dus ook my gewone controller op het, links rechts oop toe, en dan jou druk wat jy kan stel hier op hom. Right, so druk daar so en dan links rechts is oop en toe. Op die ander spuit, as jy cap het, dan staan solenoid valves op. Op die staan wat lekker is, is die remote control wat hang in jou trekker of om jou nek. Links rechts kan jy oop en toe maak so wat jy wil. En het is ook begin speel al met ultrasound. Ultrasound wat het moeilik maak, ons maar kyk na een boerensysteem wat min onderhoud het. So ons het ons hele boksie gaan sit binnen haars. Want die probleem met elektronika by boordspuit is maar die vog gaan oorals in. So ons gebruik ultrasound oogies wat die boom kan sien wat kan aan en af sit. En dan kan jy hem override manual aan en af. Die pomp wat ons heet is een Comet 166 liter 40 bar pomp. Hy het vir ons oor genoeg levering. Op die stadium, ons stel die spuite allemaal op teen 4 km per uur, want as jy gaan kyk oorals in die media en oorals ter wat proeve en experimente doen is rondom boordspuit spoed, het dien geen doel om vinniger as 4 km per uur te rin, want jy mors. Dus die effectiefte is 4 km en onder dit, om die maximum hoogte jou spuit uit te kry. Nou op die spuit, as ek wil 1000 liter water spuit, gaan ek op een 10 meter spasering so 65 liter water mag per gebruik met hom. So jy kan sien, ek kan baie makkelijk 2000 liter water en ja, dit kan met hom spuit. Dit kan baie makkelijk gebeur. Ek wil net gauw vinnig net terugkom na, terwyl jy nou praat sit, en denk ek dan hierdie ultrasound besigheid. En al hierdie goed handy dandy en fine, is nou jou standaard dinge, maar vertel my gauw die ultrasound ding, jy sê het een oogie wat die boom kan sien en my werk, hy sit daar die pomp of die ding aan en af, maak hy hem oop en toe. Hy sit hom aan en af. Tussen bome dan nou. Dis soos een wel wat oop en toe maak. Sodra jy die welf basis oop maak, daar word hy water asof jy kraan so oop maak na die nozzle body toe achter. En as jy hom toe maak, as hy die boom met ander woorde nie sien, maak hy net toe. Dan bypass die water weer terug tank toe. So dit gaan nooit ideaal wees nie. Dit is maar een mensgemaakte systeem. Het is nie ideaal nie, want jy gaan die hele tyd amper sê druk op jou pomp en dan minder druk, druk op jou pomp, minder druk. So ek wil dit nie promoveer nie, maar chemikalie is duur en is definitief een optie. Die ander ding is maar, ek dink ons moet maar kyk na die omgeving rondom ons. En deesda boerdery, ons winsmarges is so klein, so ons moet maar kyk hoe goed ons dit kan doen. As ek so kyk hier by my suction systeem wat ons op het, ons het een groot 260 liter filter op daar aan die ander kant, wat makkelijk skoon maak. Dan as ons gaan deur hom, gaan ons na my 3-way valve toe. Die 3-way valve is 'n koppel aan my spoeltank. My spoeltank sit binnen die groot tank. Die spuit is hier 'n cap ready. So wat dit beteken, ons het ons spoeltank binnen die spuit, wat anders ja. Is 'n baffle is, wat keer dat hy 3200 liter water nie rondskry die hele tyd nie. So hy breek om bietjie, en ons is aan een was tank boe. En dan sê vir my in termen van die tank self, sy materiaal en sovoort? Hy is virgin polyethylene. Wat beteken met dit, ons het een baie rigid tank wat baie lang leeftijd gaan neem, wat baie makkelijk gaan skoonmaak. So jy gaan nooit een probleem met residue wat vast sit in jou tank nie. Want ek voel hy is baie glad ook. Hy is reg. Is dit die materiaal waarvan hy dan gemaakt is? Dit is reg, dit is omdat hy so is.
Die andere ding, ons het so 3 jaar terug, 2 jaar terug op pad Nampo toe, ons het ons die eerste 3000 liter reggemaak en geprep om een beetje te gaan uitstal bij Nampo. Daar toe een foutjie gekom en die spuit het van Nampo, op pad Nampo, daar by Makwasi het hy van die lorry afgeval. Twee goedgunstige boere het 10 uur die aand van ons die spuit gaan optel aan die middel van die veld. Ek het nog foto's beskikbaar en ons kan het post ook, wat jy kan sien, hy het redelijk nerf af die boot, lyk soos 'n goeie rugby speler met 'n goeie grasbin. Maar die tank het niks oorgekom nie, so dat sê nogal iets vir my van die hele tank. In termen van die spoelsysteem, hoe werk hy? Het ons maar voorstel, ons het, as hy boordspuit het, dan kom jy skielik achter hoe baie die wind rarig waai. So as jy bijvoorbeeld chemikale in jou tank het, jy is bezig om 'n bespuiting te doen en jy kom na windstorm op en jy moet onttrek. Het is nooit een goeie idee vir die chemikale en boop die diafragmas van jou pomp te leen, want het is van rubber gemaakt. Die spuitstof val hom maar aan. En dis gewoonlik, jy besef eers, jou spuitpomp is moeg, die dag as jy weer wil jou tweede bespuiting doen na die vorige ene. En dit gaan maar oor die chemikale wat lê daar. So het ons ingebouwd in hom, ons te spoelsysteem, hier is ons met die 3-way valve. An is nou boontoe, dan sy ons uit die hoofdtank uit. As ek hom wil afsluit om my filter skoon te maak, draai ek hom dwars. So die bykie water in die systeem is gaan uitloop en dan mors ek nie verder nie. Maar sê nie maar ek wil my spoeltank gebruik, dan draai ek hom heel af onder toe. En die goeie reel dan is maar, as jy redelike swaar bespuiting gedoen het, gaan gooi ek halve kopie sunlight seep in jou spoeltank en jy spoel jou hele spuitsysteem skoon. Met ander woorde, hy suig skoon water met bykie sunlight seep, dier jou suction filter, dier jou huis, dier jou valves op jou pomp, dwars dier achteruit tot by jou nozzle toe, dan kan jou spuit gaan bere. So dit is maar kort die voordeel van die spoeltank. Dat is baie belangrijk, want ek meen, ek reken die pompse diafragmas is ook nie so cheap nie, en is staan tyd en al die type van dinge. Heeltemal, dit is maar die bout van jou pomp. As jy jou pomp sy onderhoud baie mooi doen, en jy het nooit residue boop jou rubbers en goed, en jou pomp baie lange leeftijd is wat jy het nie doen nie. Ons het selfs gevalle gekry van mense wat 6 maanden terug een nieuwe spuitpomp koop. 6 maanden later kom hy terug en dan is die diafragmas moeg, en het gaan oor die gif wat lê boop die diafragmas. So is uitneid belangrijk, mens moet kyk daarna. Die ou plaasysteem van gooi maar een bykie water in die groot tank boobui en spoel hom uit, dit werk nie, want daar lê altyd residue boop jou diafragmas. Kan jy goed concentreer, maar jy spuit nooit jou spuittank heel leeg nie. So is altyd een klompie gif of chemikalie in, en jy gooi nog steeds een bykie water by. Gaan jy verdin om met een bykie. Nou, sê vir my, David, wat die areas doen jylle alles? Jy is by Weiland of jou bezigheid. Wat is die areas wat jylle alles bedien? Op die stam as core bezigheid is so 50-60 km rondom ons, maar ons werk tot so ver as by Grootdrink. En dan maar waar die behoefte is op die stadium. Febe Agri het redelijk netwerke reg oor die land. Ons is op die stam van die eerste ons wat maar specialiseer in die boordspuit en dis ook om die eerste proef en experiment is maar by ons gedoen. Voordat ons hulle dan nou bekendgestel het. Die eerste spuit loop omtrent so 3 jaar al by ons. Ons het relatief min probleme gehad en die goeikies daar was ons maar met tyd uitgesorteer, soos mens maar moet maak in bezigheid. Right, so dit is de wet hier so van Weiland, die Van Breda Agri spuite. Nou ja, hier ook jy specifiek gemaakt vir die pekernet, ons gaan nog een van hulle toets voor en toe en dan sal ons julle bykie mooi op hoogte hou, maar ek dink rarig goeie waarde vir geld. Ek weet die price points is baie goed, so jylle moet hulle maar contact vir die prijse en sovoorts. En dan, ek hou van hierdie concept dat jy nie net noodwendig gaan oor om, kyk hoeveel spoed jy die wind uit kan kry nie, maar het gaan meer oor die volume wat jy verplaas. Vooral op die pekenete, as jy daar sit met die blare dak, laat hy nie, laat die druppels kan penetreer, as ek het so kan stel. So ja, dit is hier so van Vollards of my Home Valley. Tot volgende keer, groete.